Baie dankie dat julle almal hier is en ons het groot waardering dat julle hier is vir die hele blyk van André Scholtz. Jammer, ons het die verrigting so 'n bietjie laat beginne, maar hulle sê die filmbedryf is, ons het altyd gedink hulle is altyd op tyd. Maar baie welkom, welcome to everybody. By die NG Kerk hier in Aasvoelkop. Dries, is die link reg? Is hy aan? OK, dankie, so ons kan voortgaan. Ek is Anton Lotz, swaar en vriend van André en die Scholtz-familie vir oor die 45 jaar. Ek en Rihanna kom al seker saam oor die 60 jaar. André was 'n geliefde man vir sy bruid Rihanna. Hy was 'n pa vir sy kinders, Getreida, Michael, Maralie, Dries en Christo. En sy 3 skoondogters, Melanie, Amy en Sarah. André was ook 'n omgee oupa. He was a very caring oupa vir sy kleinkinders. Caitlin, Aaron, Una, Kiki, Grace en Joanna daar ver in Denemarke. En ook sy kleinseun wat gebore is op die 25ste September, 5 dae voor André oorlede is. Hy laat ook sy broer David Scholtz agter, wat ongelukkig nie hier kan wees weens sy mediese toestand. Ek vra nou vir ons familievriend Herman Brouwer om asseblief voort te gaan in gebed. Herman? Goeiemôre. Ek dink gister was ons hier by mekaar as familie en vriende en Dries het dit baie mooi uitgedruk en te sê, dis nie my pa se begrafnis nie, dis ons begrafnis vir my pa. Hierdie is 'n gedenkdiens wat ons hier in hierdie kerk vandag het. Nie 'n roudiens nie, 'n gedenkdiens. Vandag bring ons hulde aan André. Met ander woorde, as ons hulde kan bring, het ons vrede en berusting gevind by sy afsterwe. En waar kry 'n mens berusting en vrede? Jy kry dit slegs van God, wat deur sy Heilige Gees die trooster vir ons daai innerlike vreugde gee en vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ek het vir hierdie geleentheid 1 teksvers gekies wat vir ons die berusting bring. Dis 'n psalm wat oor die eeue biljoene keer opgehaal is, wanneer mense beangs is, wanneer hulle pyn het, wanneer hulle vrede by God soek. En dit is die een wat ons ken. Ons het dit geleer in die kinderkrans. Ons het dit geleer in die sonnaarskool. As jong soldaat het dit my altyd, was dit my gebed gewees. En dit het my vrede en rusting gegee as ek in die veld is met die geweer. Dis Psalm 23. Die Here is my herder. Daar is niks wat my ontbreek nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Na waters wat verfris lei hy my. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die pad van geregtigheid tot eer van sy naam. Wanneer ek loop in 'n donker vallei, sal ek nie bang wees nie, want U is naby my. U stok en U staf beskerm en ondersteun my. U berei vir my 'n feesmaal voor die oë van al my vyande. U verwelkom my as 'n eregas
deur my kop te salf met olie en my beker vol te maak met seëninge. U goedheid en u trou vergesel my al die dae van my lewe. En ek sal bly in die huis van my Here, solank as wat ek lewe. Dit is die berusting wat ons vind, wanneer ons deur die skaduwees van die lewe gaan en wanneer ons bevrees is, en ook wanneer ons berusting vind. Ek gaan vir ons 'n gebed doen. My Here, my God, die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van gister, die God van vandag en die God van môre, die ewig onveranderlike God. U alleen is in beheer van hierdie skepping. Ons is nietig. Die dag toe ons gebore is, het u die lewensasem vir ons gegee. Maar u is ook die persoon wat die lewensasem van ons sal wegneem. Die dag toe ons gebore is, het u ons lewensdae afgemeet. Ons weet net nooit wanneer dit kom nie, maar Here, my God, ons weet deur die genade van Jesus Christus is daar vir ons voorbereiding getref, dat ons kan kom aansit by die feestafel. Vader, waar daar vandag pyn is, waar daar 'n gemis is, waar daar seer is, laat u troos dit dan nou kom, Here, en die wonde genees. Ja, Here, die rou gaan verby, die pyn, die gemis en die verlange sal langer bly. Maar ons weet, Here, ons berus by u, want u is ons skepper. Amen. Baie dankie Herman. Daar's groot waardering vir daardie mooi woorde. Volgende is daar kinders en familievriende wat graag hulle huldeblyk aan André wil betoon. Ons vra vir Michael, die oudste seun, om vorentoe te kom, asseblief. Dankie, Michael. Goeiemôre. Verskoon maar as ek bietjie serieusagtig is. Een van die mooiste goed wat ek in die laaste paar dae gehoor het, is iemand wat sê, alle begin aan ons boskap en 'n groot boom het geval. There are days when you have to do things that you don't want to do, but you simply have to be strong because you have to do it. You have to keep your head high and you have to power through until the job is done. So today, let me tell you a little about my dad. My dad used to shed a tear every time we visited, and it was time for us to leave. When I was younger, I never understood it. When I got older, I realized why. But when I had my own child, I finally understood it. As I got older, life is about family, and nothing was more important to my dad than family. When he became ill, I knew that one day it would be the last time I saw him. As it happened, the last time I saw him, I left and I sobbed. It was quite a while before he had passed, but I had realized that he had raised me to care about family, to miss them when they're not around, and to always want them close. Today, when my daughter visits, I try and hide the emotions when it's time for her to go, and then I reflect on my dad. I will miss him for the rest of my life, but he made me a great part of the person that I am today. I will continue to be the man he raised, and I will continue to try and live up to his standards. Now let me take you a few years back, to the time that I realized my dad was a big deal in the movie industry.
It was at a premiere a few years ago, and while everybody molded around in anticipation of the movie, my dad was sitting in a chair in the central location in the room. I recall thinking he was amongst us, but undoubtedly the man in charge. As it happened, I noticed Robbie Wessels approach him. He had cracked the nod for the Privé Lounge, but his invitation had presumably overlooked his +1. As I observed the interaction, he approached my dad humbly. From a distance, I could only lip read the conversation. Oom, mag my vriendin asseblief inkom? His reaction was very, very simple. He raised his one hand, locked eyes with the security guard, and simply went. The come gesture, an affirmative nod later, and the gates simply opened. It was at that moment I realized that my dad was Marlon Brando. Not the actor, no. He was the Godfather. He had the entire event under his effortless control. That is the man. Never wielding power for his own benefits, never shying away from his duty and responsibility, and always compassionate and fair. Which leads me to Mama Hen, the biggest pet chicken you have ever been chased by. She started life as a 50-cent one-day-old chick that was intended to raise and sell to make income for the lean months. And if you know the movie industry, those are there. When she was one of a few dozen, but the rest, as they were sold off, she found a way into my dad's heart. After a while, she ended up having the run of the garden and was the size of a Christmas turkey, with an attitude to match. What she didn't anticipate was Liu, the pavement special dog that had left his mark on Dries when my brother grabbed him by the danglies, and he responded by biting him square in the face. And I can only assume the chicken took the same liberty, assuming, oh look, sky nuts. And she promptly got bitten. We all assumed that this would be the end of my dad's pet chicken. And given his love of KFC, we assumed quite possibly I'll end up as dinner. However, that was not the case. My dad took her to the vet and promptly spent an inordinate amount of money on having her stitched up and nursed back to her old, difficult self. He found the good in all things big and small. He empowered them to reach their full potential, and there won't be anyone here today that can't say they don't understand or haven't received that amount of care from my dad. Like the time he literally saved my life. We were on holiday down in Aston Bay, and we decided it would be a great time to go paddle ski in the ocean. With no knowledge of the ocean currents, or even basic safety equipment, the great 80s was a great time. And off we went with all the confidence and none of the skill required. I went into the ocean, and it was fun. Rode a few waves, and after a few attempts, I found myself broadside to what is the biggest wave you've ever seen. It capsized me, took the paddle ski out, and lifted me literally up the creek with only a paddle. I tried swimming out, not thinking of leaving the paddle, too panicked to even think straight. I simply went nowhere. I knew I was in trouble and that I was swimming for my life. What felt like an eternity later, I saw the man we are honoring here today, the man I call Pa, come charging over the waves, holding the paddle ski that had washed out. Reaching me with one hand, he scooped me up and we body surfed us out to safety without any effort. There is no doubt that had my dad not been the selfless, observant parent he was, I would not have been here today. I would not have achieved what I have in life. I would not have had the privilege of raising the incredible Caitlin with her amazing mother, Melanie.
I would not have had the opportunities in life that I've had. It is said that there is no pain greater than losing a child or a parent. And I would have put my parents through that pain that we are feeling here today, had it not been for my amazing dad, André Scholtz. He was selfless, he was brave, and not for a second did he hesitate risking his own life to save mine. I owe him everything I have become, everything I'll ever achieve, and everything I've done since that day. Every day I'm alive, it is because of him. His impact on all of us will remain forever. And that's just the tiniest of insight into the amazing life of an amazing man. There are thousands of more stories like this that we will use to remind ourselves of the incredible impact on us. He raised us well. We will admire and respect him. We will remember him fondly, and we will love him for the rest of our lives. Ek is lief vir pa. Ek mis pa baie. Rus in vrede. So I'm not texting and I'm not on social media, but my speech is on my phone. So give me a moment to just open it up. Sorry, I can't help. Well, it was open and now it's not, so forgetting my age and my bad eyesight, maybe this was not the best approach to take. It takes a great man to not only be a father, but to also be a dad. You not only taught me the value, but also the true meaning of unconditional love. I came into your life as a toddler, and from what I've been told, a very busy one. Neither of us had a manual on how to navigate this journey we've chosen, but you knew love would guide us every step of the way. You have always been there for me, even in times I didn't think I needed it. Like when you just showed up and attended one of my vision board workshops I was hosting because I had last-minute cancellations and was feeling desperate and despondent because of the empty seats. You just sat there cutting out paper clippings with no intention of actually building a vision board. But your presence was truly felt by everybody there. I have a million childhood memories, but the ones that will stay with me forever are the ones we have forged in the last few months. I remember when my TV fell off the wall and it crashed into a million pieces. And for an entire week, you would make a fire every single night, and we would sit and watch the flames dance as intensely as you would sit and watch the Springboks take on the Wallabies. I miss those cold winter nights, but only for the warm fire. Thank you for giving Erin and Kiara and me the best gift in the world, your company. From building Lego at the dining room table to building a story one line at a time. It's a game we play at home where everybody takes a turn to just fill in the story where the last person ended off. The girls will each have their own fond memories of you, but I can say thank you for allowing Erin to put on multiple shows and sing to you all the time while she was talking to you about making her own movie. Kiara cuddled up
to watch the Olympic Games or any sports game on TV, hanging on your every word as you explain to her ever so patiently about the rules of rugby. You has always loved the birds, and you fed them from the stoep. And when you moved in with me, you would sit at my patio for hours, just watching them. There are now days that I sit on the patio in the same chair that you sat in for days just before you passed. I used to fill the bird feeders religiously every day because they brought you so much joy. But now, I keep the feeders full. It just brings you back for a small moment longer. The very last night you kissed me goodnight and said, "I feel so safe here." But Daddy, the truth is that you made us all feel safe, the foundation of our family, and I really miss you. It has been over 2 weeks now since you have left us, and the world feels a little less bright and a little less warm without you in it. But most of all, I'll miss the way you loved us, fiercely, unconditionally, and with your whole heart. You made each and every one of us feel like we were capable of absolutely everything. Goodbye. Thank you, madam. Sorry, after that, Mara. To be honest, the first time I met André, I was petrified. He was a giant of a man with his blue, soul-piercing eyes, this gruff hello, and all things Afrikaans. As a new English pop, I had a lot to learn. For example, baked beans on toast is not a meal. That I didn't really need to remember people's names because everybody just was or Tannie. Sunday lunches with the mandatory magies voor, oortjies toe, naps were religion. Father Christmas came on Christmas Eve and not Christmas morning. You were only allowed to enter his parents' Koffiefontein house if you had a barrel of KFC chicken. A detour of 137 kilometers via Bloemfontein. Braais, rugby, thick, uneven cut bread smothered with apricot jam are the best. And Liewe Heksie wasn't the only Afrikaans program ever made. But more importantly, Amy and Sarah can agree. André embraced us into the family with respect, love, and a willingness to learn from each other. The result, a beautiful mesh family of Afrikaans, English, and Danish values and traditions. André loved having friends and family around. He would always find space at the dining table, even though it was full. And thank goodness, Rihanna being Rihanna, there is always, always, always enough food. He always said no more animals, but yet he was the first one to welcome the new animals onto his lap for love. He never complained when his first grandchildren, Mike and my fur babies, arrived to run havoc in Jeffreys Bay, and didn't even get upset when we called his firstborn grandchild Caitlin instead of Henrietta Jacoba, as suggested. André's word was his honor.
He was a straight arrow and always reminded us that there were two sides to every coin. Rihanna, André se breed, dankie. Thank you for honoring your vows and standing so steadfastly next to him every single day, right till his last breath. I will never forget the two of you dancing to Pavarotti on the sunset glow on the stoep in Jeffreys Bay. All our lives are altered forever. We have lost André, the glue that we can rely on. Gertrude, Michael, Mara, Dries, and Christo. You have all the ingredients within you to continue his legacy in your life and the lives of your children. André, ek is nou bang. How am I meant to continue without our regular check-ins? Your gentle reminder that I will get through this. Your hugs, they were never, ever short, but enveloping, calming, and filled with love. Rest easy, Opa, and I promise, this year I will watch the Royal Variety Show, beginning to end. Thank you. Ek gaan nou vir julle 'n boodskap lees van David Scholtz, André se broer in die Kaap. Soos ek voorheen gesê het, is ongelukkig weens mediese omstandighede kan hy nie hier wees nie. Dankie dat julle dit groot gedruk het, so dan kan ek dit mooi lees. Ek het 'n leesbril gebring. Ja, dankie aan André, my big brother. In alle opsigte was hy my big brother. Van Zambië tot nou toe, sagge aard en beskermend. Ek dink terug aan Durban, aan ons beach parties. Nou, André op 'n beach party. Ek dink terug toe ek in die Kaap gekom het om 'n huis te koop. Ek dink terug toe ons Cannes filmfees toe was en 'n kar gehuur het om Nice en Monaco te besoek. Die eerste uur van die rit was 'n nagmerrie, regterkant van die pad en die stuurwiel links. Ek dink terug aan Toerbos en die tydjie saam met hom en Rihanna, en moet ek sê, hulle twee was gemaak vir mekaar. Ek dink dit kan ons almal beamoen. Hulle was vir my een. Ek dink terug toe hulle onlangs Kaap toe gekom het vir sy behandeling en hare. Wow, admirasie vir hom, 10 uit 10. In al die tye was hy beskermend en besorg oor my en moet ek by sê, nog steeds positief en met 'n vonkel in sy toestand. Sy karma was so mooi. So my liewe broer, baie, baie, baie dankie vir alles. En sê hallo vir pappa en mamma. En ek hoop om julle gou te sien, liefde Dawie. Rihanna, is jy reg? Baie dankie.
Staan Marianne? Ja. Oké, dis reg, dis reg. Kom ons kyk net gou. Buig maar agter. So goed as ek kan. If I was isiZulu, I would be speaking in isiZulu to you today. But I'm not, I'm Afrikaans. And our family language was Afrikaans. So ek gaan in Afrikaans praat. Ek gaan in Afrikaans praat. Ek dink ek ken dit al uit my kop uit, maar ek sal maar die papier vashou net vir die wis en die onwis. André Scholtz, my liefde, my man, David se broer, en die pa van ons pragtige kinders, Gertjie, sy blou oog, Michael, het altyd van gesê Michael, seun, Mafudi, Marali, ek weet nou nog nie wat Mafudi beteken. Driesman, sy carbon copy, chop, chop. En Christo, sy bossiekop. Hy het altyd sy hand so oor jou gestreel. Jou kop was so krulbol. En Mel, you really earned your way over the Drakensberg in the Oxwagon. Sarah and Amy earned you huge hugs and probably a large chocolate cake. Ek en julle was sy kroonjuwele in sy kroon. As julle gekom het, dan het hy gesit en wag op die stoep in sy rooi stoel. En hy het nie beweeg van daar af nie. As dit Sondag was, sou hy sy koerante gelees het, maar op daai stoep het hy gesit. Totdat ek van die stoep af geroep het om te sê, hier kom hulle, hier kom hulle. Maar daar was een reël, en ek kan nie onthou wat Amy of Sarah was, wat eendag gesê het, why do you have to do this? Want hy het vir hulle gesê, wanneer hulle wegry in die oggende, bel hulle. As jy by Welkom kom, dan bel jy. As jy by Bloemfontein kom, dan bel jy. As jy by Koelsberg kom, dan bel jy. As jy by Begrafnisdiens kom, bel jy. As jy by PE kom, bel jy. That was the rules. And I asked him one day, why? Because when we drove down there, we had to go to a telephone box to call his parents in Koffiefontein. But they all had cell phones, thank God, by that time. So he said, because God forbid if anything happens, at least we know they were in Colesberg at this time. And they were supposed to call me already from Graaf Reinet, and they haven't. So we know we can ask the police to look from between those two places. That was his philosophy. André always kissed his father goodbye on his lips. He kissed his sons on their lips when they left. It was just who he was. André het vir 'n lang tyd van sy lewe geglo hy kan nie sy eie biologiese kinders hê nie. Hy het vir my, vir Michael en vir Lollapot met oorgawe getrou. Wanneer ons Koffiefontein toe gery het, want hy was hard op Michael. Hy was hard, hy het nog nooit geweet hoe om seun te hê nie. Hy het hom nie van baba af groot gemaak nie.
So hy was hard, want ek het gedink jy's bederf. Maar wanneer ons in Koffiefontein aankom, dan was daar altyd 'n slab sjokolade onder jou kopkussing. Hy het jare later eers daarvan uitgevind, maar ouma Mart was 'n mens, net soos haar seuns. Sy het hulle fyn, gekultiveerd, grootgemaak. Oupa Scholtz was 'n rowwe diamant. Hy sou as ouma Scholtz haar aantrok op die kombuistafel uitlê, die bak met die skaapchops inbring, bobbierok neersit en sout. Dan sê vir hom, papa, jy kan dit nie doen nie. Dan sê maak sout nie die vleis. So, hulle was maar ook 'n eienaardige kappel saam. Gertruida, ek het hom gebel, want ek was nog in Aston-Bay nie. En ons het kinders gepleeg, omdat André baie graag nog 'n dogtertjie wou hê, en ek kon nie nog 'n keer 'n keisersnee deurmaak nie. So die dokter het gesê, dit is maar wat dit is. En toe ons kinders begin pleeg uit die kinderhuis uit. In hierdie vakansie toe het ons 2 gepleeg, die een is die een. En ek het hom gebel en gesê, André, ek het Gertjie nou teruggevat kinderhuis toe, voor ek kom, en hy sê, nee, jy kan nie, bring haar saam. Ek sê, joh, Jesus, sy's regtig getabeneerd hierdie ene. En ek het vir Gertjie gesê, kom saam met ons see toe. En sy het gesê, nee, dankie, sy sal eerder maar nie. Toe sê ek vir haar, kyk, ons gaan 'n deal met jou maak. Kom, en as jy nie daarvan hou nie, dan bring ek jou dadelik terug. Ons het gevlieg in die oomblik wat Gertjie haar oë op André gesit het. Was dit love at first sight? André was baie lief vir kook. En hy het vir my leer sous maak. Hy het my eintlik leer kook. Is iets wat hy gou gelos het, toe hy sien ek kan nou begin op my eie voete staan. Maar ons het so groot blou enamel pot. Haar naam is Vanity. Want toe André haar die dag koop, hy was nog 'n bachelor, en hy kom by die til om te betaal, toe sê hulle, hy lees, dis R50. Toe sê die vrou vir hom, dit was donders cheap hoor. En sy sê, nee meneer, dis R500. Toe voel hy te skaam om vir haar te sê, nee, hy gaan dit nie betaal nie. So toe kom Vanity saam huis toe. André het altyd 'n oog gehad vir 'n mooi vrou. Maar André het nooit 'n dwaalende oog gehad nie. Hy was 'n one-man woman. God het hom geseën met 'n bevy of beauties. Hulle sit hier voor jou. Caitlin, you number 1 for many years. One of my favorite memories are the ones of Christmas time. Because it wasn't Christmas if Auntie Mel wasn't there. Let's just be clear about that. The one where he sat with his beautiful, he had the most beautiful hands, long fingers, and always so neat. And he would sit and sprinkle the sprinkles with difficulty on the cupcakes while Caitlin watched his every move. Then came Erin Berry. You gave us a big fright. He called me and said, I was in New York, he called me, he said, your grandchild is born. And I got so worried because there were 2 of them on the way. And I said, who? And he said, Erin. I said, it's too early. He said, you must come. You must come. And he said to me, this was the first time in my life that I looked at one of our babies. And I thought she wasn't going to make it. Come home and look at you today. Beautiful, tall, and you sang to him.
Then came Una Puna. I think Opa was the only one that was allowed to drive you around in the car. Me and Opa. It started with Opa, and then when Opa had to start a movie again, it was me. You were so precious to Mommy and Daddy. You also didn't have any hair. You looked a little bit like me when I had cancer. And for a long time, our Punapun, and from there the Punapun didn't have hair. But look at you today. And then came Kikulu, our botanist, always picking a flower, always looking at a little leaf. And then you stood at Opa's toe before you went to Mauritius, his big toe, and you wriggled it and you said, Opa, I'm sad. And he said, why are you sad? And he said, because what if you're not here when I come back? And he said, I will be. I'm sorry. Gracie girl. Oh, Opa, se chip van die blok. Gracie girl, you were always, or you are, always so joyful, bigger than life. You're the one that reminds me the most of him. I think you're going to be a Scholtz, and you're going to grow as tall as Opa. And he just loved hugging and cuddling you. A couple of days, he adored his girls, by the way. He really adored them. He did. A couple of days ago, sitting in his armchair in the bedroom, Christo called. And he said that his son had arrived early. I think it's about 2 weeks early. That he was perfect. And that Johanna Lies got her brother. But Opa got his first grandson. I don't know what this thing with men and grandsons are. But he got his first grandson. And we haven't got a name because the Danes take a long, well, Christo and Sarah takes a long time to name a baby. But he said, we don't have a first name for him yet because we need to first look at him and see what name would suit him. But he's definitely going to be called André's middle name. Until we have a name, he will be André's. So André referred to him as ... André's middle name, my grandson. He did ask Christo for some kind of proof. Christo sent a photograph, and he's definitely a boy. He sat in his chair, the red chair. He smiled and smiled and smiled, and his beautiful face just looked as though he was the dad. And he said to me, dis 'n billetjie, ouma, dis 'n billetjie. André het baie mense geken en baie mense het vir André geken. Ons huis in Aan-die-Berg was soos 'n revolving door van mense wat kom raad vra oor die filmbedryf. Dan probeer hy uitpraat daar uit en sê dit gaan moenie, kies iets anders. Maar as hulle gesê het dis al wat hulle wil doen, dan het hy hulle gehelp onvoorwaardelik. Maar André het baie hegte vriendskappe gevorm. Skalkie en sy Zani, Rosanne. Ek dink ek het my hele toegevat eerste om te kyk wat julle sê en niks kon gebeur voor julle nie gesê het sy is die een, dankie. En Annemarie en Christo Rowan, dankie. Veel later het bygekom Herman en Debbie. Ouboet.
Julle het goeie vriende geword, baie goeie vriende. Ek dink Herman, jou en André se intellektuele connection was 'n baie sterk ene. En dan toe ons op Jeffreys Bay kom, het ons Paul Venter leer ken. Hulle het oor movies gepraat. En dan was daar Leon Schuster. André en Leon het 788 miljoen sakke sout opgevreet saam. Hy het eendag by die huis gekom, toe sê hy vir my, ounooi, hier is so 'n ouetjie. Hy praat, hy's baie skerp. Fyn aanvoeling vir die komedie. En hy's 'n koffsie. Ek dink ek moet bietjie met hom gaan gesels. Nou ja, die res is heeltemal geskiedenis. Dis partners vir 45 jaar. Min mense het geweet dat André menige maal sy fooi op 'n rolprent verminder het ten gunste van die produksie, omdat die produksie dit nodig gehad het. Hy was nie 'n gierige man nie. Hy was op die stelman, hy was eerste dag, het laaste gery. David Minnaar, hy het baie groot respek vir jou gehad. Skus, ek kan moet ver na, hy het baie respek vir jou gehad. David het 'n drowe haatbaken. En André het altyd gesê, vandag moet ek met David Minnaar gaan onderhandel. Maar as julle 'n hand geskit het, jy en André, dan het jy 200% gegee. 600% as jy die dag moes. Julle het nie eers 'n kontrak nodig gehad nie, want julle het hand geskit al. Toe kanker my stukkie en by stukkie probeer opvreet het hy my hand gevat en gesê, ons sal saam staan en hier deurkom, ounooi. Toe my hare begin wegwaai in die daklestyl bries, het hy vir Mike en Liz, wat altyd Leon se pruike gemaak het, gesê, hy het vir my 'n pruik koop, 'n goeie pruik. Sy's Rageltjie gedoop. Hy het dit gedoen omdat hy nie my van my menswaardigheid wou raak nie. Hy het by my menswaardigheid leer behou. Dries het vir Rageltjie gehaat, dit was 'n love-hate relationship. En vir Aston Bay son was Rageltjie ook net 'n bietjie te veel. Maar Rageltjie sit op haar standjie, Gertjie, ek sal hom skenk vir die salon, vir iemand wat haar nodig het. Want ek is nou in remissie met God se genade. Ons het robuuste fights gehad. Die kinders sal getuig. Wegkruip in die kas fights. Maar ons het nooit gaan slaap nie, of sleg gaan slaap nie. Dankie Nancy, Paul en Diana en Aston Bay, die bure wat al die foto's vir ons opgepak het, want ons was in die Kaap vir sy behandeling. En toe ek en Marley daai foto's, honderde foto's, uitpak op haar eetkamertafel, het grepe van die verskillende stadiums van André se lewe so voor ons verbygekom en ons het hom leer ken. En ek het net weer besef hoe 'n ongelooflike persoon hy was. Hy was net 'n one-man woman. Of dit Estelle was, sy eerste vrou, en of dit ek was. Hy was 'n ongelooflike human being. André het 'n fuse gehad, so kort soos 'n Guy Fawkes rooi klapper. Hy het gegaan van hy het nie eers 10 gekom nie, voor hy ontplof het. So sit ons die aand, oujaarsaand, stil gebraai op die stoep, is beautiful. Die mense oor kan die lagoon braai, heerlik. Is stil en rustig. En so net voor die oujaarsaand aanbreek, toe raak het nou 'n bietjie meer moerig daar oor kan die pad. En ons skuif nader vir die Royal
the British Royal show, that show that takes us into ons kyk. En ewe skielik spring André op in die lug en hy gryp die TV remote, die DStv remote. Nou die DStv remote was hoogheilig. Hy het hom so hier gedra op sy skouer. En in daai jaar het ons net een TV gehad en ek dink dit was 1, 2, 3 en 'n paar ander programme. Maar as enigiemand so kyk, as ek so kyk vir die remote, dan sê hy, wat kyk jy? Jy het dan oupa se remote geraak nie. En ons sê toe vir hom, nou, maar wat gaan jy nou met die remote maak? Hy sê nie, ek gaan daai mense oor kan die lagoon stil maak. Met die TV remote, dit was sy wapen. Dit het 'n familie joke geword vir baie jare. So, uiteindelik het ons 2 TV's gekry. Ek moes leer rugby kyk, want André het enige waar daar 'n bal gebons het in die wêreld, het André dit gesien. Ek het leer rugby kyk, en hy moes leer Masterchef kyk. Desembers, 2 TV's of nie, het die kleintjies die 1 TV gevat, en dit was My Little Pony, of Barbie, maar een of ander dogtertjie fliek. Sarah het die ander TV gevat, want sy het besluit, sy is 'n high-powered woman, sprakend in The Hague, sy is powerful, so sy kry nie baie tyd om TV te kyk nie. Maar sy besluit toe, dis nou haar kans om Masterchef te begin kyk, van episode 1 af, season 1. En so het Sarah voor daai televisie gesit en daai Masterchef gekyk. So, as jy wil Masterchef kyk, watter seisoen ook al, dan jy by Sarah gaan sit. As jy wil TV kyk aan die ander kant, dan jy My Little Pony gaan kyk. Die wasgoedlyn was vol pink wapperende rokkies. Dit was net pink, pink, pink. En dit was ook tye om te beklei oor wie kan op oupa se skoot sit. Hulle koppies in sy nek sit en cuddles kry. André se favorite kleur was royal blou. Hy was mal oor dans en musiek. Hy het gehou van koerant lees. Elke koerant, hy het hom van voor tot agter gelees. Hy het altyd begin met die rapport eers, en toe sê hy, nee man, hierdie rapport is nou sommer rubbish. En toe die Sunday Times, maar hy het hom gelees, never mind, hy het hom gelees, van die eerste bladsy tot die laaste bladsy. Hy het vir my gesê altyd, hy hou van die papier tussen sy vingers. Hy het jong mense gementor, sy kinders. Hy het julle geken met julle goeie punte, met julle swakker punte. Hy het julle elkeen individueel geken, en so het hy julle hanteer, en vir julle gegee, wat hy geweet het julle op daai tyd nodig het. Tante Kili was een van die jong meisies wat hy gementor het. He's proud of you, Tante Kili. Driesman, hy het alles probeer, om hy die bedryf uit te hou, alles. Maar toe hy sien, hy vat hier 'n verlore geveg, toe vat hy jou aan jou hand, en hy leer jou alles wat hy geken het. Eerlikheid, opreg, regheid, jy loop nie draai nie. Jy werk mooi met ander mense se geld. Ek wil dankie sê vir Ricardo, my seun, dat jy so ver gekom het, vir Casper, almal wat so ver gekom het. Marguerite en Riegel,
Ons het een aand by hulle gekuier en toe vertel Margriet vir ons die storie. Hulle het net in lys ingetrek in oranje se. En gaan bed toe die aand en Riekel sê vir Margriet, ek hoor 'n geraas in die dak. En sy sê nou, jy moet gaan kyk. En Riekel stap uit, sluip uit, weet nie. En hy dog dit sal 'n goeie ding wees as dit wel iemand is wat probeer inbreek, dat hy hulle bietjie moet afskrik. En hy draai om en skree vir Margriet, Margriet, bring die gun, bring die gun. En Margriet skree van watter gun? En André het die prentjie in sy kop sien afspeel. En hy was so lief om daai storieetjie te vertel. Daar's baie stories, ek kan julle verskriklik lank besig hou en ek gaan nie. André, my liefde, my Adonis, jy het my onvoorwaardelik lief gehad. Letterlik, deur dik en dun, met of sonder hare. Tot die laaste aand het jy jou groot sterk hand so oor die bed gesteek en gesoek, waar is jy? Waar is jy? En toe hy my vat, toe sê hy, jy ken die reëls, kom hier. En ek my styf sy arms vasgehou. Wat ek nie geweet het nie, was dit sal dit die laaste keer wees wat ek styf in jou arms aan die slaap raak. Ek mis jou. Jy is meer as die helft van my. I've lost more than half of being me. There's a ginormous hole in my heart. Dank jy. Wees gewaarsku. Ek het nie meer 'n man nie. Ek het nie meer 'n puddingkat nie. Ek het 'n kar. Ek sal 'n paar bottels wyn minder drink, sodat ek kan petrolgeld hê. Maar ek kom vir julle kuier. Okay. Ek weet nie waar Hester hulle sit nie. Hester en Leon. Ek kom vir julle kuier. Maar ek sal vir julle die begindatum gee en ek sal vir julle die vertrekdatum gee. Moenie worry nie. En vir enige iemand, as ek kom Klippie, wees gewaarsku. Vir enige iemand wat kom kuier, sal julle altyd weet ek kom daai dag met God se genade veilig aan en ek vertrek daai dag. So en ek sal met 'n klein tassie kom en my eie kopkussing. Hier is jou ver naamhuis. Baie dankie Rihanna, dat jy vir ons so 'n mooi boodskap gebring het oor André. En soos jy ook genoem het, hy het baie vriende van lang jare gehad. En dit is nou vir ons 'n voorreg om vir Christo, ekskuus tog vir Skalk, het ek nou, vir Christus, ekskuus tog, jarelange vriend van, ek het gister so gehoor in die gesels van oor die 60 jaar universiteitvriend, ek is seker hy het baie self. Dankie Anton. Familie, vriende. Toe Rihanna my verlede Vrydag presies hierdie tyd bel en vra of ek 'n paar woorde vandag sou wou sê, het ek onmiddellik gedink, wat 'n eer en 'n voorreg
sou dit nie vir my wees om 'n lofrede oor André te behartig nie. Ek het net gehoop my gebid my emosie sal hou en dit lyk of ek swaar kry. Net na haar oproep, julle sal my nie glo nie, in 'n motor op pad na 'n vergadering toe, het RSG 2 liedere gesing, of skies gespeel, wat my emosies geruk het, en ek het geweet is op toepassing van André en Rihanna. Juanita Du Plessis het gesing in die hemel, met treffende woorde, en ek gaan dit net verkort. My tyd op aarde is verby, en jy moet agterbly. Maar ek sal jou nooit vergeet nie. Ek is nou in die hemel, maar hier is ek nou gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. En nou is ek die engel, wat sy vlerke om jou hou. Dit was 'n duidelike boodskap van André en Rihanna. En asof dit nie genoeg was nie, sing Jim Reeves net daarna Precious Lord. Hy sing Take my hand, precious Lord, lead me on. En dit is nou weer op jou van toepassing, Rihanna. Hy sal by jou bly. So met hierdie as die agtergrond sal ek 'n paar net die volgende wil uitlig oor ons ontslape vriend. En dit gaan terug na 1963 toe. Toe André in die Ruitskamerwonings van die Vrystaat Universiteit tuis gegaan het. Saam met hy, Johan van Skalkwyk, en ek die koshuislewe geniet. Ons was saam ontgroen, ons het saam rugby en waterpolo gespeel, serenades gehou, sokkiejolle bygewoon, en die joel ook bygewoon. Ons hooffokus was egter sport, terwyl elke mooi jong dame ons aandag afgetrek het. Vir die van julle wat wonder, SWAT het daarom ook ergens ingepas en ons het grade verwerf. Die bande in die koshuis, wat robbe genoem word, was en is nog so sterk, dat ons daagliks mekaar op die WhatsApp groepie mee gesels. En André was baie aktief daarop en het geniet. In die vroeë 70's het ek die Scholtz familie op Koffiefontein ontmoet, toe ek daar gekonsulteer het. En daar was oom Soon Scholtz in sy slaghuis. Elke keer as ek braaivleis koop, het hy vir my die lekkerste choppies en wors gegee. En dan so 'n stukkie biltong ook ingeslyp, wat ek baie geniet het. Ons kan ure oor André gesels, maar Rihanna het ons die dood vir die oor gesmeer en gesê 5 tot 7 minute. En ek en Johan het besluit dat ek op sommer 'n bietjie oor André sou praat en dat hy sou opvolg met 'n dieper boodskap vir die toekoms. Ons het na universiteit en graadvang ons eie koerse ingeslaan, maar altyd kontak gehou en die verbintenisse het voortgeleef. Saam met ons restaurante besoek, saam ons onderskeie huise gekuier, saam vakansies gehou en gedans op die sand, Rihanna, saam vis gevang, terwyl Rihanna ons geleer het om chokka skoon te maak en te kook. Christo, Dries, Marilee, Michael en Getruida het voor ons groot geword en enkele hoogtepunte wat ek onthou is, ons het Marilee sy skoonheidskompetisies bygewoon, baie van hulle, en sy was 'n pragtige jong dame. Ons het vir Driesie leer visvang, en ek het foto's om dit te bewys, Dries. Ons kon nou egter nie niks leer van die filmbedryf nie, en hy blink daarin uit, soos ons almal gehoor het, net sy pa. Christus se vertrek na Denemarke, en André en Rihanna se kuier daar, was breedvoerig bespreek, en ons het blou vir blou geweet, wat hulle daar met julle doen in Denemarke. Michael, hulle sal nie glo nie, het onlangs sy eerste rooibok geskiet,
En ek het die voorreg gehad om vir hom 'n biltong resep te gee, wat hy toegepas het, ek hoop so. Ons was uitgenooi na André se premiere toe, en 'n paar van die, wat ek onthou is, Panic Mechanic, Rainbow Skelms, Toerbos, Popo vir my darling, Die Wonderwerker, Meerkat Maantuig, en dan die reeks, Fees van die Aangenooides. André was 'n vervaardiger by uitstek, in al hierdie rolprente. En hy en Leon Schuster, wat ons nou sal hoor, het ons ook vermaak met sy Schuster rolprente. André was al in 2019 50 jaar in die bedryf, mense, dis 'n leeftyd. En by die onlangse Silver Skermfees, het hy toekenning ontvang vir lewenslange bydrae. Ek kan julle nie verduidelik hoe trots ek en Johan op André was. Hoe onthou ons André? Ons stem saam, en baie mense wat gepraat het, stem saam, sy nederigheid, sy innige liefde vir sy familie, sy vriende, sy kollegas, mens met 'n koel kop en 'n warm hart, die saggeaarde reus, ons het baie daarna verwys in vorige sprekers, en hy het omgegee vir ander. Maar hy het nie nonsens gevat nie, en ek het die eerste keer van sy views gehoor by een van die sprekers. Ek en Skalkie Johan het hom nooit sy meer sien verloor nie. En in 61 jaar was daar geen onder onsies tussen ons drie nie. Maar hy was slim, eerlik, en al ons ontmoetings het ons hom baie geniet. Hy was 'n baie talentvolle en ervare man, en mentor vir baie jonges in die filmbedryf. Hy was 'n goeie sportman, mense, rugby en waterpolo, en hy was een wat min bekend is van die beste waterpolo spelers wat ek nog teëgekom het. Hy was 'n rolmodel vir baie, en ek dink sy kinders sal dit verstaan en onderskraag, veral Dries wat so kranig in sy pa se voetspore volg vandag. Ek en Johan het 'n paar jaar gelede 'n groepie gestig op WhatsApp, wat ons genoem het Vriende vir 60 jaar. Sover ek weet, is daar nie baie sulke groepe in die ronde nie. Hierin het ons al ons geheime gedeel, en mekaar in tye van voorspoed, asook in tye van teenspoed ondersteun. Onlangs, tydens Rihanna en sy siektes, was ons gedurig in kontak, en het woorde van bemoediging vrylik uitgeruil. Sy toekomsdrome het sterk na vore getree in hierdie groepie. Die huis wat in die mark gesit is en ook verkoop is, dan sou hy terug verhuis Gauteng toe, en weer eens betrokke raak by die filmbedryf. Dit het nooit gebeur nie. Sy behoefte om saam met my, Annemarie, Johan, Rozaan en Rihanna na Klein Kariba toe te gaan vir 'n naweek, was prominent in sy gedagtes. Dit het ook nooit gebeur nie. Hy het ook begin diep raak, en ek het dit agtergekom. In verlede oujaarsaand het hy, ek weet nie of jy dit ken nie, The Train of Life, op die wysie van die Old Lang Syne aan ons gestuur. Daarin het James Tippett die analogie van 'n treinrit gebruik om die lewensiklus van 'n persoon uit te beeld, en hoe mense in en uit jou lewe kom, en hoe jy hulle moet respekteer. By elke stasie klim maar mense op, of hulle klim af, soos hulle in jou lewe kom of uit jou lewe. En ek het geglo, dit is 'n boodskap aan ek en Johan. Ek wil afsluit met Rudyard Kipling se laaste versie van sy gedig If. If you can talk with crowds and keep your virtue, or walk with kings nor lose the common touch, if neither foes nor loving friends can hurt you, if all men count with you, but none too much, if you can fill the unforgiving minute with 60 seconds worth of distance run, yours is the earth and everything that's in it, and which is more, you'll be a man, my son.
dit is André so goed opgesom. En dan ek het gesien daar in die boekie, begrafnisboekie, dis nie dat ek dit gekopie het nie, ek het het werklik neergeskryf en ek wil vandag sê, as men aan André dink as, stil broer, daar gaan 'n man verby, bekyk hom goed, daar is maar een soos hy, rus en vrede ons vriend. Vriende, familie, dit is 'n wonderlike geleentheid om die gevolg van André Scholtz by mekaar te kry hierso. Ek dink dit is 'n baie besondere aangeleentheid hierso. Ek wil net 'n bietjie 'n paar goed bysê wat Christus genoem het. Ek dink hy het meeste van die goed genoem wat ons wil noem en ek gekyk daar. Maar die feit dat ons vir 60 jaar of meer as 60 jaar baie goeie vriende gewees het en deurgegaan het, is dit iets wat ons in gedagte moet hou, dat André nie meer daar is nie. Dis 'n geweldige verlies wat ons gehad het. En dit gaan so vir almal. As ons luister wat die mense voorheen gesê het, die sprekers gesê het, die verlies aan André Scholtz is enorm. Maar ons moet 'n bietjie verder dink ook is dit. Die lewe gaan aan. Ons is nog hierso. Hoe lank weet ons nie, maar ons is nog hierso. En as ek dink aan André, as ons op universiteit gekom het, dis die eerste jaar, jy word ongroen, jy word rondgestamp, jy word dit gedoen, jy word seer gemaak, jy sukkel met jou studies daarso, daar's mooi meisies wat daar rondloop, daar's mooi rugby wat jy gaan speel daarso, daar's allerlei goed wat jy gedoen het. En dan ewe skielik op 'n stadium, dan kry jy 'n graad en dan begin jy werk. Nou ewe skielik is jy in 'n ander omgewing daarso, dis 'n ander milieu wat jy in funksioneer daar. En jy gaan na ander plekke toe. Ons is almal in Bloemfontein, ons het almal in Johannesburg geëindig, uiteindelik ek en Christo en André. En daardie verandering wat plaasgevind het, ek kan met gesag sê tussen vir my en vir Christo oor die laaste 60 jaar, is aansienlik. Ons het eerstejaars begin, ons het grade gekry daarso, ons het begin werk daarso, ons is getroud, ons het kinders gekry, ons het van werk verander, ons het huise gekoop, ons het geld belê, ons het vakansies gehou. En al hierdie goed saam het 'n geweldige groot rol gespeel op ons karakterontwikkeling. Julle kan nou sê, ja, okay, goed, maar ons het nie baie goeie karakters nie, dis seker waar. Maar die punt is dat André, as ons luister wat die vorige sprekers gesê het so 'n enorme rol gespeel in die lewe van die mense wat 'n interaksie met hom gehad het. En ek dink waar ons vandag sit, dit is, soos Anton gesê het, dis 'n gedenkdiens. En ons gedenk wat André gedoen het, wat hy aan ons en vir ons gedoen het. Maar ek wil graag iets bysit. En dit is dat André nie meer vandag daar is nie. Hy gaan nie meer daar wees nie. En hy gaan nie meer 'n bydrae maak vir wat nou met ons in die toekoms gaan gebeur nie. Maar wat ons moet doen, ons moet sy geskiedenis vat, sy ervaring, en vra die vraag, as André daar gewees het en ek het nou hierdie probleem, wat moet ek nou doen? Wat sou hy gesê het? En ek dink daardie erkenning en onthou van wat André vir ons gesê het, is goud werd vir ons vir die toekoms. Want ons gaan weer probleme kry, ons gaan weer goeie goed ervaar, en ons sal die karaktereienskappe en die opvoeding wat André ons mee gehelp het, moet ons gebruik om hiervandaan na vorentoe te gaan. Anton het begin en het gesê, dis 'n gedenkdiens. Nou, 'n gedenkdiens is bietjie histories. Dit gaan oor, ons dink wat André gedoen het, en ek dink dit is baie goed gedoen. Anton, ek dink jy het dit baie goed by mekaar gesit. So die gedenkdiens is daar. Maar ek wil nog 'n boodskap bysit. Kom ons gaan kyk dat die eienskappe wat André vir ons gegee het, dat ons dit kan gebruik in die toekoms. Dankie.
Rihanna, Michael, Marilee, Gertruida, Dries en Christo ontvang hiermee my diepste medelee met die afsterwe van 'n liefdevolle eggenoot, 'n lewensmaat, 'n pa, 'n vriend en 'n mentor. Aan André se familie, Dawie, bedra ek ook my medelee oor aan die verlies van 'n baie geliefde broer en swaar. Vir my en my gesin was dit 'n baie groot skok en 'n pyn om te verneem van André se skielike afsterwe. En ons sal dit nog lank neem om dit te verwerk, want André het baie diep spore in ons familie gelos. Die spore wat hy gelos het, spreek van sy menswees, sy karakter, sy goedhartigheid en sy deernis en sy omgee vir sy medemens en sy vriende. Soos u almal weet, André het op 30 September vanjaar die lewe verlaat as gevolg van 'n massale hartaanval. My laaste en direkte kontak wat ek met André gehad het, was die dag van tevore op die oggend van die 29 September. Ons het so WhatsApp waar ek elke oggend my oggendgebed deel met hom en hy sou op het kommentaar. En op die oggend van die 29ste het hy ongeveer, ek het gaan kyk, is 10:50 die môre, het hy vir my 'n selfie gestuur van homself, waarop ek gereageer het met die woorde, "You handsome bugger." Hy is Marlo Brandwood. En ek het omstreeks 2 uur die oggend van die 30ste September op die lughawe in Saudi aangemeld vir my terugvlug na Suid-Afrika toe. Ongelukkig weens tegniese redes met my vliegkaartjie was ek afgewys en moes ek terugkeer na my woonplek so 5 uur die môre. Ek het nie die oggend van die 30ste vir André 'n boodskap gestuur nie, want ek was verward deur mekaar. Ek het so uitgesien om my vrou en kinders te sien. En later in die loop van dag het Rihanna my in Saudi gekontak en my meegedeel van André se skielike afsterwe, asook die trauma wat sy en Marilee beleef het in die vroeë oggendure. Nou net daar stil staan met al die nonsens wat in die Midde-Ooste afspeel, daaronder in Jemen met die Houthis wat die Rooi See opblok en die ouens in die diskant van Iran en Hezbollah sou die sekere kommunikasiemiddele geblok. So kon ek altyd met Rihanna en André praat per WhatsApp. Maar toe stop hulle die WhatsApp om die kommunikasie van die stoute mense te bestuur. So toe was ons op Telegram gaan en dit was 'n genekery geweest, maar dit het uitgewerk. Jy weet, ons kon met mekaar praat. Dit is vandag vir my 'n besondere voorreg om dan 'n huldebetuiging voor te lees aangaande met my vriendskap met André in besonder. Ek het Rihanna ontmoet in die vroeë 90's op 'n baie professionele grondslag, terwyl sy binne 'n kontraktuele verhouding gestaan het met Transnet, en dit was my taak om die kontrak te bestuur. Nodeloos om te sê dat die kontrak met bitter groot sukses uitgevoer is en André het 'n deel daaraan gehad in die logistiek en die beplanning. Die ontmoeting tussen my en Rihanna het baie gou in 'n vriendskap oorgeskakel gebaseer op ons gemeenskaplike waardestelsels. Ek het André ontmoet deur Rihanna, wat vir my en my gesin genooi het vir 'n Sondagmiddagete na hulle huis in Ferndale in Randburg. Ons twee gesinne het onmiddellik 'n baie sterk aanklank gevind met mekaar. Sedert ons eerste ontmoeting in Ferndale het die verhouding tussen ons sterk gegroei en nog sterker geword deur die jare en kon ons deel in ons gemeenskaplike waardestelsels. My aanklank met André was soos die van met 'n sielsgenoot. Ek was aanvanklik baie diep beïndruk oor sy akademiese kwalifikasies, spesifiek sy finansiële bestuursvernuf,
sy ervaring in die rolprentbedryf in Suid-Afrika en die menige films wat hy vervaardig het vir beide die SAIK kyk net as dit. Maar meer as dit was André se menswees, plat en kaalvoet op die grond. En ek moet sê, die meeste van die tyd kaalvoet, plat op die grond, sonder enige pretensies. Sy opinies was sterk en ingeligte opinies, maar hy het ook die vermoë gehad om van opinie te verander gebaseer op nuwe feite soos dit vorendag kom. En hy kon voor jou staan as 'n man en verskoning aanbied wanneer hy in die verkeerd was. Hy was bereid om te leer. André was 'n ekstrovert in sy sakelewe, want sy beroep het dit vir hom geverg. Maar diep daarbinne was hy vir my 'n konservatiewe, tradisionele persoon in sy innerlike menswees. Tradisioneel, in soverre hy gehinker het en hy het gestrewe na die waardes en die kultuur wat hy van sy ouers ontvang het, asook dit wat hy van Rihanna se ouers geleer het. Sentraal hier binne in die tradisionele konservatiewe was die beginsels altyd van eer jou vader en jou moeder, die eenheid van gesinslewe, die ontferming oor die minder bevoorregtes, ontferming oor die wees en die weduwee. Sonder enige vertoon was hy die persoon wat die 10 gebooie op sy hart uitgekerf het en dit na buite toe uitgeleef het. André was 'n nederige persoon, beide in sy beroep, asook in sy privaatlewe. In sy beroep, hy het nie na roem gestreef nie. Dit was nie vir hom belangrik nie. Sy satisfaksie was in die suksesvolle finansiering en die voltooiing van die projek. Maar hy was altyd die persoon wat bereid was om erkenning te gee aan ander vir hulle bydrae tot die sukses van daardie projek. Kritiek het hy baie stil op die ken geneem, aanbeweeg sonder enige bekgeveg of verwyte. In sy privaatlewe het Rihanna en die kinders hom versier. Hulle was die parels op sy kroon. Hy was so trots op elke kind se prestasie en het dit graag met my gedeel. Hy was baie lief vir sy skoondogters en vir elke kleinkind. As hy tyd gehad het, het hy vir my die besonderheid, die uniekheid van elkeen vertel. Hy het sy kinders se seer en hulle teleurstellings ook syne gemaak en saam met hulle gelei. Hy het ook besef dat sy kinders net aan hom geleen is en dat elkeen sy eie pad moet stap en dat hy net moet gaan chill en stil sit. Dit het hy moeilik gedoen. Hy het moeilik daarmee vrede gemaak want hy is die pa. André was 'n man wat besonder lief was vir die see, te swem, te duik vir sy perlemoen. Julle sal hom ken. Waar hy gegaan het, het sy Weber skorrelbraai gehad vir sy braai. Hy was lief vir kook en om saam met Rihanna tuis te onthaal. Elke onthaal was 'n feesmaal. Sy liefde vir rugby is legendaries. Sover dit binne sy vermoë was, sou hy nie 'n wedstryd op TV mis nie. Indien ek ooit in my lewe een keer dit sou waag om na 'n beroepswedder te gaan om geld op rugby te sit, sou ek eers definitief met André gekook sit. Hy het die game geken, want hy het dit ontleed. Die afgelope paar maande was rof vir André. Hy het 'n goeie fight opgesit, desondanks al die neeweffekte van sy behandeling. Ek glo, en ek wil dit graag glo, dat hy die fight sou wen, maar hierdie hartaanval het tussen beide getree en hom beroof van sy deursettingsvermoë. Ek kom nou aan die einde van my oude betuiging, en ek wil net sê, dankie ou groote, baie dankie. Dankie vir 'n baie warm en lewendige vriendskap.
Dankie dat jy 'n baie groot deel van jou lewensbestaan by die Provers gedeel het en daardeur ons lewens verryk het. Ons mis jou reeds. Maar een ding is 'n feit, jou nalatenskap is groot. En dit is steeds groeiend deur Jana, deur jou kinders en jou kleinkinders, wat jou vlag hoog sal hou. Rus nou goed, my vriend, jy het jou lewenstaak voltooi. Baie dankie. Baie dankie vir al die sprekers. Dankie Rihanna, dat jy vir ons so mooi boodskap gebring het van ons vriend. Kan ons ten slotte vra dat die video van Leon gespeel word en daarna sal ek net die reëlings in terme van die begrafnis toe Wespark toe terug deel. Daar het ons nou 'n bietjie van 'n teespoed gekry. So ons sal dan nou voortgaan na die volgende in afsluiting wil ek net baie dankie sê
aan almal hier teenwoordig. Ek wil spesifiek die volgende mense en instansies bedank. Rihanna en André se kinders, wat vandag gereël het en onder baie moeilike omstandighede dit moes doen. Ek dink aan Dries, wat in New York was, wat van Kopenhagen af moes kom, Mara Lee van die Kaap af, baie dankie. Ons wil ook baie dankie sê aan Leon Schuster, sy vernoot van baie jare. Ek seker Leon sal verstaan dat ons nie sy hulde blyk kan oordra nie. Dan aan Herman en Debbie Brewer, aan Christa Lotz, ook aan Johan van Skalkwyk, Christo Rouen, sy jarelange vriende van universiteitse dae. Nancy Vermeulen, was so mooi om jou te sien al die pad van Aston Bay, ons hulle lewenslange bure op Aston Bay. Baie dankie vir jou en ook jou gesin wat julle vir die Scholtz-familie beteken het daar in Aston Bay. En dan wil ons ook baie dankie sê aan die dokter André van Aston Bay, wat altyd daar was vir al die kindersiektes en al die grootmenssiektes in Aston Bay. Ek wil ook net graag vir William Butler bedank, vir die NG Kerk Aasvoelkop, baie dankie vir julle reëlings, vir Afpop, Michael, baie dankie vir julle reëlings, en ook vir Melanie vir die blomme. Ek sal graag nou die kusdraers na vore toe wil roep. Jy is welkom, as lank ons by die 5 of 7 minute hou asseblief. Wil jy nie vorentoe kom nie asseblief? Two months
wil ek net 'n paar praktiese reëlings noem dat ons nou na die Wespark begrafplaas toe gaan. As ons net almal saam en probeer by mekaar hou, dit gaan nou wees links uit en dan regs en Beyers en Odee af na Wespark toe. Is dit reg, Michael? Ekskuus? OK, en ons volg die begrafnisstoet. Michael sal hy sal sien. As ons net almal by mekaar hou, want ongelukkig is daar nou nie meer reëlings van verkeerspolisie en so aan nie. So, en dan na die verrigtinge, die verrigtinge sal nie uitgereik wees by die graf nie. Laaste huldeblyk, Herman sal vir ons 'n gebed doen. Familie sal hulle laaste eer betoon aan André en enige ander vriende in die bedryf, vriende in die bedryf. Julle is welkom om julle laaste eer te betoon by die graf. En dan kom ons almal terug hiernatoe vir die verversings in die kerksaal. So kan ek dan asseblief waar is julle nou? Ook net vra dat ons die familie na die kus sal uitprobeer en dan die reëls. Herman, is dit jou bydrae? Baie dankie. Okay, so ek dink julle moet dan en dan dat ons nou maar in die pad val.